Goeienaand geliefdes, wel prijs die Heere, dit is weer een voorreg om saam met julle te mag wees. Ek wil net begin om te sê dankie aan die Heere, dat ons veilig hier by die huis mag wees. En baie dankie vir elkeen wie gebid het vir ons en vir ons ingetreed. En weer eens vergewe my dat die kameraskerm nie duidelik op my wys nie, my foon is gebreek. Nou geliefdes, ons is hierdie, soos julle weet, was ons vastgevang geweest in Durban, en ek gaan nie weer alles oor vertel nie, maar ek wil net begin om net dit te sê, ek sit vanavond saam my vrou, en ek wil net begin om dit te sê, ons was vastgevang, ek glo die Heere het toegelaat, dat ons in die CBD, net op die kant van die CBD van Durban was, om eerstens alles te ervaar, en te sien, en te beleef, en ook die paniek daaronder, om dat mense hart gekloof word, om dan betrokke te raak weer. Dit is het ek geloof, om die Heere dit toegelaat het. Nou, ons is die genade van die Heere veilig weer terug hier in Pietersburg. Maar soos ek gisteraand gesê het, is toe ek wegry, toe het ek gevoel, die oomblik toe het by my opkom, ons moet vandag ry, toe voel ek al klaar, dat ek wil terugkom na hierdie plek, toe my hart breek al reeds, ek voel, ek kan nie die mense net die los nie, ek moet terugkom, en dit is wat ons doen dier die genade van Here. Ons het gisteraand 11 uur by die huis aangekom, 1 uur in die bed gekom, maar ons het dadelijk gisteraand, ek kon nie slaap raak, ek het rondgerol en gedink, waar begin mens, en vir Here gevra vir wysheid en insig, en waar begin mens, maar ons is dier die genade van Here geliefdes, een dag, ons het gisteraand die video opgelaai, en ons was vandag toegegooi gewees, en ons gaan nou met julle 'n paar dinge deel. So die nie kan, share asseblief hierdie video na mense toe, dat hulle kan hoor die ervarings van mense eerstens vanaf Durban en die KwaZulu-Natal gedeelte wat hard getref is deur hierdie onluste wat uitgebreek het. Nou, share asseblief die video terwyl ek kyk, invite mense en share. Maar ek wil graag met julle die ervarings van mense deel en ons is hierdie hele dag toegegooi onder oproepe, boodskappe, wat ons glad nie oor murmuree, ons is intendeel dankbaar dat ons kan mense help, en vir mense kan tot hulp wees op wat soek manier ook al. Geliefdes, die hartseer achter die hele ding is, ek gaan net begin, ons gaan die name, ons kan die name noem nie, want ons weet nie, das, ons kry honderde oproepe, honderdes op honderdes op honderdes boodskappe, waarmee my vrou hier sit, sy langs my deel, sê vir die mense goeienaand. Goeienaand. En waarmee ons dit doen het, maar ek gaan vir julle vertel, voordat ek vir julle die goeie nuus gee van waar ons tot dusver staan met ons projek, wil ek vir julle sê, dat vanoggend een van die eerste oproepe is, hoe kan ons daar uitkom, ons is vastgevang, daar is nie brandstof nie, daar was nou bykie brandstof wat ingekom het, dank die Heere daarvoor, daar is wel een klein bykie brandstof wat ingekom het, enzovoorts, maar die meerderheid van mense wat op vakantie is, wat gegaan het soos ons, sit steeds daaronder vastgevang, en mense wat baie, baie swaar kry, ek dink aan vanmôre, een vrou wat my vrou gebel het en gesê het, my kinders sit al vir 3 dae sonder kos. Nou, ek gaan my vrou vra om so bykie te deel met van die ervarings wat sy van mense hoor daaronder, voordat ons gaan net hier lang uitgereik die video maak nie, maar net so bykie van die ervarings wat ons weet van wat daaronder aangaan, soos wat ons nou hier so sit, en met julle sit en gesels, byvoorbeeld nog 'n geval is, ou mense wat vastgekeer is in 'n sekere dorp, op die Natal, wat vastgekeer is in hulle huise, ou mense, wat nie kos het nie, wat swaar kry, ou tannie wat my vandag bel en sê, asseblief help my, ons hoor julle kom terug, prys die Here daarvoor, bring asseblief goedjies saam, en hulle gee die eetgoeders wat hulle nodig het, ou mense, en ek wil my vrou vra, ek het vandag met baie mense gewerk, sy het met die meerderheid mense gewerk, vertel vir ons bykie van die ervarings vandag, van die mense. Dion het nou die meeste van my stories begin vertel, maar soos vanoggend vroeg kry ek 'n oproep en die ma huil, haar seun en sy familie sit sonder kos. Vroeg vanoggend het my ander vrou ook gepraat
hulle kon, deur die genade van die Here, kon hulle gereed maak voor hierdie hele story met kos en so voort. Sy sê, maar gee ek dit, dan wat het ons? En sy sê, haar hart breek, wat doen sy? Want daar's babietjies wat huil, mamas wat huil, wat nie weet wat om te doen nie, wat daar is nie, winkels oop nie, en as daar winkels oop is, die een vrou het my gesê, sy het uit desperaatheid, het sy die hele oggend in die rij gestaan, 2 uur, toe sy voor in die rij kom, toe is daar niks meer op die rakke oor nie, niks kos nie, en die mag het besikker, en babamelk was daar ook nie meer gewees nie, van die winkels laat nie toe dat jy 5 items vat, van die ander winkels het ons hoor 15 items, en hulle doen dit so dat allemaal tenminste iets het, en ons verstaan dit, maar dit is baie, baie, baie hartseer om te weet dat dit was rarig een nood vir babamelk, en dis mense wat ons kontak, hulle het die geld om het te koop, dis nie dat hulle arm is en bedel, of enigszins nie, hulle het rarig die geld, hulle het net nie die plek om dit te gaan koop nie, so wat ons nou doen is, ons probeer rarig so ver as ons kan die mense help met babamelk, kos, deur die genade van die Here, ek wil net daarvan getuig, een dame, ek kan nie die tannie's naam onthou nie, het nie vandag gaan werk nie, sy het vir die Here gesê, as dit is wat ek vandag moet doen, dan doen ek dit, sy het gehelp, sy het rondgebel, en sy het vir ons een contact gekry, waar ons eiers kon kry, en ek vraag die man, maar wat, hoeveel soek jy vir die eiers, en hy sê, niks nie, so deur die genade van die Here het ons 6500 eiers, wat ons kan afvat vir mense, en allemaal wie daaronder vastgevang is, sal weet, dat eiers, melk, en bijvoorbeeld brood is, vir allemaal nou net, hulle soek net iets, die meeste van die mense het kinders, en niemand was voorbereid vir die ding nie, niemand het gedink, dit gaan so draai maak nie, ek weet, Dion het ook mense gehad, wat vir hom, met hom ook gepraat het, maar hoeveel mense sê dat, hulle staan in die rij, en as hulle voorkom, daar is niks nie, partij van die mense was in die winkel, en daar is net niks meer oor nie. Vertel van die geval van die weermag, wat op die ouwens wat geskiet het, toe die men vrouwens in die reig stand, toe hulle sê, gaan terug huis toe, van die boodskap vanmorgen, van toe hy hoor. Ek dink het was by jou gewees, no? Ek sal nou vertel. Dion sal nou dit vertel, maar ek het ook nou een boodskap ontvang, van een vrou wat gesê het, sy het in die reig gestaan, en toe sy voorkom, toe maak die politie die pick and pay toe. Vir wat die rede is, ek nie seker hoekom hulle hom toegemaak het nie, ek dink nie sy het gesê nie, maar punt is, die mense het nie toegang tot kos nie. En die ou mense is nog soveel erger, dat een man, my so 2 aande, ek dink was gisteraand, ja sorry, het was gisteraand, daar's 2 ouethuise, die mense het beperkte kos oor, is ou mense wat hulle kan nie eers in elk geval na winkel toe gaan nie, hulle is afhankelijk van ander mense. So, mense het in elk geval die petrol om rond te rijden, dus awesome vir my om vandag te hoor, en ek is dankbaar vir mense wat vir my die bureau aanstuur, want ons weet nie van alles, maar ek is baie dankbaar om te sien dat daar wel nou brandstof is wat ingaan in KwaZulu-Natal, en so ek is baie dankbaar daarvoor, maar ek wil ook net sê dat kos is die grootste behoefte, en babamelk is die grootste behoefte. As jylle weet, ek wil graag vraag, as jylle weet, ons het video's gesien en allemaal weet, het was op, ek dink Marula Media en sovoorts, van boere wat melk weggooi, omdat het nie vervoer kan word nie. Iemand het vandag my gesê, is as gevolg van verpakking wat hulle nie het nie. As jy weet van boere nabij aan die omgeving wat melk moet vervoer kry, eiers moet vervoer kry, asseblief, maak met ons contact en sê vir ons wie die mense is. Moe nie dit hier post nie. Ek wil vraag asseblief, stuur dit direct vir ons. Julle het al, in die tyd het julle my nommer. Asseblief, laat weet ons wie die boere is, so dat mense hulle kan ondersteun, so dat mense dit by die mense kan uitkry. Daar is baie, baie, baie gevalle van mense wat hulle geliefdes is al onder vastgekeer, wat vraag kan ons pakkies vir hulle saamvat. Ons is ook bereid om dit te doen, so ons sal enige iets doen om te help, so maak jy nou weer terug vir Dion. Prys die Here, so geliefde, soos het julle hoor, die geval, die omstandighede is baie, baie rof
in KwaZulu-Natal. Nou, deur die genade van die Here, as die Here wil, ry ons oor 'n paar dae van nou af. Ek wil nie te veel intel weggee nie, en ek sal ook nie sê waar's die roete wat ons ry nie, as gevolg van verskeie redes, en ek glo julle verstaan hoekom, want ons het seker julle verstaan. So ons bring, maar ek wil vir julle vinnig getuig wat gebeur het. Die hele ding het gesnoubol na gisteraand se video. Iemand het ook daar's 'n persoon wat hy het my nou net gebel. 'n persoon wat 'n stationary plek het in iewerste in Pretoria, en hy het gesê dat hy gaan sy bakkies, hy het my gebel en gesê, "Hoe help ons? Ek gee my bakkies, my vlootbakkies gee ek, laat ons kan ry." En hulle vervoer deur die genade van die Here. Iemand het 6500 eiers vandag geskenk. Ons het 4 ton mieliemeel gekry deur die genade van die Here wat gekoop moes word, maar dit is voorsien, prys die Here, 4 ton. En mense, dit is nog te min, alhoewel ek so dankbaar is, en ons gaan dit afvat, en ons gaan 'n groot klomp goed afvat, maar daar is meer, want die nood is so groot. En onthou, ons steken en ons gee vir die mense wat onder gebukkend gaan, wat lei ons mense, wat seer het, wat hard geslaan is deur hierdie hele situasie. So wat nou gebeur is, ons vat hierdie meel af, ons het 4 ton mieliemeel, prys die Here daarvoor. Ons het seker, ek skat is 2 ton, ek weet nie hoeveel eiers is dit nie. Ons het hondekos, katkos wat mense geskenk het ook vir diere, mense wat aan diere dink. Ons het mense wat bietjie doeke en melk, nie te veel nie. Ons het 'n bakkie vrag soja wat ons afvat. Prys die Here daarvoor, of wat ons gaan afvat, en mense, die een voertuig wat ons gebruik is 'n militêre voertuig om onder andere hierdie goederes te vervoer. Nou, ek wil julle vra asseblief, as daar iemand is wat bereid is om te kom help, sleep, ons het iemand nodig met 'n bakkie en 'n trailer, alhoewel hierdie persone gesê het van die stationary plek, hy sal help met sy mense, dink ek ons is gesorg, maar as ons daar onder kom, want hy gaan dit by 'n sekere punt aflaai waar ek vir hom sê, en as ons daar kom, moet ons dit versprei, dan gaan ons in die verskillende rigtings, ons het afsetgebiede, en ons is georganiseerd met mense daaronder. En as jy weet van baie, baie erge gevalle, waar mense dringend, soos bijvoorbeeld, ek weet, daar's 2 ou mense wat dringend kos nodig het, ons gaan persoonlik, sal ek self in my voertuig klim, en na hulle toe ry, en vir hulle kos vat. Ek sal self persoonlik gaan, waar ek weet, mense nie kan ingaan, sal ek daar ingaan, deur die genade van die Here, en dit vir mense vat. Mense, hier is maar net die begin. Ek vra julle asseblief, maak julle hande oop, maak julle harte oop, help waar julle kan, help, wat ek die meeste voor vra is, telefoon op en kontak jou kontakte, en sê vir julle asseblief, ons kort eiers, ons kort melk, ons kort sojabone, ons kort wat ook al, mielies, meel, koekmeel om weet, ek dink mense gebruik het seker vir brood maak of iets, is dit koekmeel? Koekmeel, gis, daai tipe goeders, dis dinge wat ons dringend nodig het, gis, suiker, daar is nie suiker nie, so, want die suikerlied land is afgebreek, tannie, ek dink die tannie kyk ook nou hierso miskien, maar wat die tannie gesê het, haar bors is stikkend en seer vanwee die, en skies tannie, ek weet tannie kyk nou hierso, maar ek sal nie sê wie tannie is nie, maar waar die lande, suiker die lande afbrand rondom hulle, waar die tannie baie, baie seer het in haar bors as gevolg van die dit, so ons gaan help waar ons kan om suiker af te vat, om melk, as jy weet van boksies melk wat ons kan afvat, mense, ons het die plekke, ons het die mense, ons het die alles, ek vra net, kom help, spring in, bring jou bakkie, as jy weet, kom help sleep, help het afsleep, ek het sekuriteitsmanne nodig wat saam kan staan, ek wil nie te veel intel weggee nie, daar is wel, maar ek het sekuriteitsmanne nodig wat bereid is om hierdie prys te betaal, want mense, en ek verstaan dit, daar is mense wat net nie bereid is om te ry nie, hulle is bang, uit vrees van hulle lewe, mense wat ek gedink het gaan saamry, wat nie saamry nie, en ek verstaan dit, mense is, en ek verstaan, jy is, as die ou nie bereid is om die prys te betaal nie, is dit so, maar ons gaan, as ek sê ons, my vrou gaan nie saam nie, my kinders gaan nie saam nie, dit is ons, ek en 'n paar ander manne, wat ons gaan dit doen, die hulp en die genade van die Here, en ons gaan in hierdie hard getrefte gebiede ingaan, en mense gaan, weet, ons gaan daar gaan uitreik, as ek het so kan sê. Nou, geliefdes, asseblief,
Help ons, tel jou telefoon op, bel, hoor waar kan ons goeders kry. In Pretoria het ek 'n plek waar het afgelever kan word. In Kaapstad het ek 'n plek waar het afgelever kan word. In Limpopo het ek 'n plek waar het afgelever kan word. In Mpumalanga, buitekant Middelburg het ek 'n plek waar het afgelever kan word. Daar is oralste, en as jy dalk is, 'n plek wil wees van waar mense goeders na jou toe kan bring, in 'n dorp, sê, skryf vir Maritza, 'n boodskap, gaan nou aan nommer gee, of kom ek gee som nou aan nommer, maar ek sal dan op die einde weer gee, 076-37-33143. Onthou, hierdie is maar net die begin, geliefdes, hierdie is net die begin. Daar gaan aanhoudende, ons gaan nie, dit gaan nie net wees, ons gaan en ons kom terug en is nou verby nie. Ons gaan en ons begin die netwerk ook daar aan mekaar bring en sovoorts, dier die genade van Heer en hulle wie reeds daar is, ondersteun. So ons het daarom klaar afset plek, ons het mense in plek, daar is, alles is, ons moet net, ons het meer dinge nodig, is dit wat ek kan sê, ek weet nie wat ja, om. As mens alles alleen moet doen, is het moeilik, en ek wil dankie sê vir allemaal wat so ver ja, prys die financieel Heer gehelp het, wat met alles, met die meel, met die eiers enzovoorts, as dit nie was vir Tannie wat het georganiseer het vandag, met die eiers nie selfs nie gehad het nie, so ek sê, ek my hart uit dankie vir elk een wat bydra. Ek kan ook dalk net vra, iemand het gesê vandag, en het, ek het nie so eers ver gedink nie, maar daar is boere wat dalk groente het, wat nie geskik is, dalk vir Pick n Pay se mark nie, maar ek wil vra, as jy weet van boere wat groente het, wat enig iets kan afstaan, dit hoef nie een trok vol te wees, al kan hulle net iets afstaan. Ja, en asseblief, mense, verstaan my ook reg, ek vraag nie, daar was iemand baie ongeskik vanmorgen op die telefoon gewees, toe ons gevraag, kan ons eiers koop, persoon het somme, was baie ongeskik en baie lelik gewees, maar nie te min, ek vraag ook, as jy kan, as jy miskien in die posiesie is om te kan, voorraad, goedere, nie bederfbaar of wat ook al kos en goeders te laat gaan, doen het, maar anderstens, daar is mense wat financieel ook bydra, laat ons dit kan koop vir mense, wat nie het nie, en onthou, gebruik het oordeelkundig, ons stap nou nie in die duurste winkel en gekoop, maar nie, ons, ek is self ook in besigheid, so ek strui maar vir pryse en sovoorts, want dit is hier het ons aangestel as rentmeesters, so asseblief help ons mense, dit gaan nie oor ons nie, it's all about the Lord Jesus en om te doen, geloof het werk, ons moet nie net sê wel ons gaan bid, dank die Here vir gebed, en ek weet als mense wat nie anders te kan as net bid nie, maar wys my jou geloof deur jou werke, sê Jakobus, en dit is belangrik dat ons geloof moet werke hê, en dit is deur om ook te gee en te help, waar ons weet daar nou nood is, waar ons weet hierdie situasie is knyp, asseblief, en ek dank die Here vir 'n wonderlike vriend van my, wat gaan saam gaan, maar ons het sekuriteitspersoneel nodig, mense wat kan sien en wat, ek weet nie wat sy regte woord om te gebruik nie, dat wil, wat die prys sal betaal, is dit die regte woord? Dis een baie hoë risiko, en enig iets kan gebeur. Ek kan jou baie dinge, ek kan jou beloof dat het gaan, dit is wonderlik om mense te help, maar kan jy nie jou veiligheid beloof nie, dit is net in die Here se hand, en ons vertrou die Here, ons is onder die bloed van die Here Jesus, maar wat ek jou wil vra is, asseblief maak onmiddellik kontak met Maritza, en met my, haar nommer, Maritza alles, my vrou se nommer is 076-37-33143, my nommer is 083-298-2035, maak met ons kontak, en mense as julle kan help met financiële bydra, asseblief, help ons, om het gaan baie geld kos, om hierdie goeders af te vat, en om dit te versprei, en om goed aan te koop, enzovoort, enzovoort, daar is obviously koste sien aan, en ons moet goeders aankoop, asseblief, help ons financieel, help ons ook, asseblief, as julle dinge het om af te staan, wat ons kan afvat vir die mensies, asseblief, en hou aan, moet nie net eenmalig, as jy kan skenkings kry, hou aan dit kry, want ons gaan gereeld moet dinge afvat, en ek dank die Here vir bedieninge wat nou op, wat, nie net bedieninge nie, maar mense wat uitreik en sovoorts, maar mense wil jarenlang beplan, terwyl haar nou baba skree, as nou een baba wat skree, nou wil jy een week of twee lang beplan, terwyl haar nou een oud tannie is, en een ou oom is wat nie kos het nie, terwyl haar nou een baba is wat skree, geliefdes, kom man, ek kan nie vir drie weke wacht, en dan wil ek nou rij in een mooie kaart te gaan bestudeer, ek het nie, kom man,
Ons gaan soos wat ons gaan, ons vertrou die Here, ons doen ons beplanning, moet nie dink ek is dwaas, ons doen ons beplanning, maar ons moet daar uitkom, die mense is honger. So, is daar enige slotwoorde van jou kant af? Net in slotte, Dion klink dalk baie, kom ek sê, maar passievol oor wat hy nou laaste gesê het, maar iemand het gevra, kan ons help met kos en so voort, en ek sê toe vir hulle wanneer ons daar gaan wees om hulle te help, toe sê hulle, dis te laat, ons het nou hulp nodig, ons het nou kos nodig. Dit is die situasie. Asseblief mense, help, kontak ons, ons webtuiste is www.deonallers.co.za, deonallers.co.za, Maritza's nommer, iemand vraag vir nommers, is Maritza's nommer 076-3733143. My nommer is 083-298-2035. Kom ons maak een verskil vir die Here en ons doen iets kostbaars. Die Here seën vir julle, ons gaan môre Engelse boodskap opneem, want mense wil dit graag in Amerika luister, mense wil hoor. Ek wil nie te veel ook uitbrei wie wil allemaal hoor nie, maar as ek, hierdie mense wil van buitenland, wil hulle hoor wat aangaan om te kan help. So ons gaan dit môre doen, as die Here wil, en prys die Here. Ek sien iemand het nou ingeskakel wat help. Leonie, baie dankie vir al jou hulp met die kinderkleren, met die kinderdoekies en met die, en vir allemaal anders te wat help. Asseblief mense, kom ons spring in vir die melk, ons het melkkinder, melk nodig vir formules, dis wat mense het noem ons, is dit nie formules, ons het dit nodig. Die Here seën vir julle, lekker aand.